Goeiemôre. Ek wil net eers weer vir Roepersfontein en in besonder vir Hanna. Baie dankie sê vir hierdie geleentheid om met die mense te kan praat en deel. Op 'n baie, ek wil sê, elementêre vlak. En hierby wil ek net sê, ek is nie 'n spesialis in neurowetenskap of 'n dieetkundige nie, en ek is ook nie 'n mediese dokter nie. Ek is 'n natuurwetenskaplike, maar reg eet en doen is 'n belangstelling vir my, ter wille van die werk van Jaffa. So, waaroor ons vandag gaan gesels, is reg eet. En reg eet het baie invalshoeke. Baie mense dink, en dit is 'n denkproses, wat sê, as ek reg eet, gaan ek maarder wees, en dan gaan ek mos nou beter lyk in my klere, meer aantreklik wees. Ander mense sê, ek het 'n spesifieke behoefte, ek is 'n atleet, en daarom moet ek reg eet vir optimale spierfunksie. Ander mense het miskien 'n beperking in hulle liggaam, 'n siektetoestand, soos diabetes of een of ander siektetoestand, en hulle moet reg eet. Wat is ons benadering as kinders van die Here met reg eet? Ons benadering sê, ons liggame is geskape volgens die beeld en heerlikheid van Jaffa, het 'n besondere intellek, hy het sy eie intellek, om self te funksioneer en voedingsstowwe vry te stel op die regte manier, sodat ons liggame kan gee as lewende aan God welgevallige offer, om optimaal vir hom te funksioneer. So die bottom line is, ons moet optimaal funksioneer vir die Here. Om optimaal te funksioneer vir hom en in sy diens, is 'n baie hoë eis aan ons liggame. Dit vra baie energie. Dit vra baie inspanning. Dit vra optimale kleurdenke, sodat die Heilige Gees inspraak kan gee vir ons. Optimale funksionering. En dit is die rede vir vanoggend se aanbieding. Ons moet reg eet, nie om 'n narcistiese uitdrukking in ons liggaam te gee hoe mooi en hoe sterk ons is nie. Maar ons moet reg eet, sodat ons 'n generation kan opwek, wat gesond is, en wat optimaal kan funksioneer in diens van die Here. Okay? So ons wil ons kinders en ons jeug motiveer om reg te eet, sodat hulle hele breinkapasiteit kan gebruik waarvoor die Here ons ingestel het. En dit wil ek aansluit dan dadelik by Daniël en sy vriende, né? Ons lees in Daniël 1, dat Daniël is opgeneem met sy vriende in die koning se huis. En daar is hierdie absolute goeie kos van die koning, en hy stel dan mense oor hulle aan, laat hulle reg kan eet, om optimaal te funksioneer. En Daniël kom met die wysheid van ja in, en hy sien hierdie kos is nie optimaal vir hom en sy vriende se kognisie of hulle liggame nie. Dit volgens wêreldse standaarde is hierdie kos reg, maar dit is nie reg nie. En hy vra toe vir die man wat oor hulle aangestel is, asseblief, ons wil nie teen die koning of jou gaan en jou in gevaar stel nie, maar kom stel ons vir 10 dae op die proef, en dan kyk ons wie is die beste. En toe sê die man, hy gaan dit doen, want, en dit is belangrik, want hier was 'n besondere wysheid, 'n intellek en 'n skill by Daniël en sy vriende. En as Daniël dan sê, dat hierdie skill en hierdie intellek is gelink aan reg eet, dan is hy dalk 'n waarheid aan. Hy verander toe hulle kos, en daar verander hulle gelaat teenoor die ander, tot so 'n mate, dat die koning sê, al hierdie ouens wat vir my werk, moet eet volgens wat Daniël voorskryf. Okay. En dit is wat ons bring by ons skrifversie, of julle eet en of julle drink, of wat julle ook al doen, doen alles tot verheerliking van ja. Dit beteken dan, dat daar moet 'n onderskeid wees, tussen ons normale uitdrukking, wanneer ons eet en doen, en die uitdrukking, wanneer ons reg eet of drink, tot verheerliking van ja. So daar moet 'n heerlikheid wees,
net soos met Daniel en sy vriende, gekoppel aan 'n kognitiewe breinvermoë en 'n gesonde uitvoering, 'n kapasiteit van die liggaam, 'n hoë mate van energie wat ons onderskei en sê dis heerlikheid van Jah. Ek het 'n tema gegee vir hierdie aanbieding, jou liggaam 'n intelligente fabriek. Dit is net vir ons om makliker te verstaan, hè? 'n Fabriek het gewoonlik 'n inset, goed wat inkom, dan is daar 'n proses wat hierdie goed verander en omskakel in gebruikbare materiaal, dan is daar 'n bou en 'n uitset, hè? Dit is maar 'n fabriek se proses. Nou wanneer ons na die liggaam as intelligente fabriek kyk, dan sê dit eerste intelligent, daar's 'n kapasiteit om alles te doen wat hy moet doen. En ons was aangestel om te heers oor hierdie aarde. So hierdie brein van ons het 'n kapasiteit om alles waar te neem, te sien, te interpreteer, te integreer en dan te heers oor die hele skepping. Global warming is die effek van 'n heerskappy wat gefaal het. En nou probeer ons die simptome daarvan regmaak, maar in die begin, as ons kognisie reg gewerk het, sou ons anderste dinge geproduseer het, en ons sit nie met hierdie gemors, wat ons meer sit nie, né? Maar nou ja, die Bybel het dit ook alles voorspel. Nou waaroor gaan dit hier so? Ons liggame is intelligent en slim. So wanneer jy na die video kyk, of hier is vanoggend teenwoordig, en jy sien hoe die liggaam intelligent of slim funksioneer, dan sê ons slim, né? Intelligent, né? Net om bietjie saam te werk, okay. So wanneer ons kyk na die boonste derde van hierdie prentjie, of hierdie grafiek, dan sien ons basies die brein aan al twee kante. Nou die brein het 'n outomatiese stelsel, wat outomaties jou asemhaling en hartklop en al daardie goeders kan interpreteer, en dan volgens die brein se interpretasie, sy kapasiteit, stuur hy hierdie seine na jou liggaam toe, om 'n homeostasie, 'n balans te werk tussen jou hartklop en jou bloedtoevoer en alles wat daarmee gebeur. So die hele tyd ervaar jou brein, aan die ander kant sensoriese inligting. Jy sien hier kom 'n leeu, nou sê jou brein vir jou, jou brein moet nou aanpas, jou hartklop moet aanpas, jou bloedtoevoer, adrenalien afskeiding moet nou aanpas, en jy kan oor 'n muur spring. Net daarna dan verander jou sensoriese, dit wat jy sien en waarneem, en jou brein sê vir jou, jy kan bietjie rus, okay? Jy hoef nie meer daai adrenalien vry te stel, wat jou hele liggaam aktiveer om oor 'n muur te stel nie. Maak dit 'n bietjie sens. Nou in daai boonste derde sien ons dan 'n voedseltrok. En ons sien hierdie voedseltrok bring gesonde voedsel in na jou maag toe, en daar's 'n sekere pH-balans met baie suur, soutsuur, baie sterk suur. En daai pH en daai werking van daai maag, die peristaltis van die werk, verwerk dan, of kom ons sê dit in 'n eenvoudige taal, dit kap daai voedsel af in 'n food processor, né? En hy kap hom af in mooi fyn blokkies, sodat dit maklik kan verteer. Nou vertering is 'n ander naam vir metabolisme, of metaboliese reaksies, né? Waar hierdie mikroorganismes, ons gaan nou daaroor praat, dan al die kos vat wat nou lekker fyn afgekap is, en in verskillende brokkies is, dan vat daai mikroorganismes daai kos, en hulle tree in 'n simbiose met ons. So hulle werk saam met ons in een stelsel, okay? So hulle vat dan die kossies, en vir hulle metaboliese werking, en saam met suurstof, of nie suurstof nie, dit hang nou af, en dan verwerk hulle dit, en dan skei hulle dit af, in 'n vorm wat ons liggame nodig het. So ons kan nie aan 'n bees se bout hap, en daai proteïene gebruik ons nie. Ons hap daai bout, hy kom deur die maag, hy word afgebreek, dan is daar mikroorganismes wat daai proteïene verteer, en dit sit dit om in 'n vorm van aminosure, of wat ook al is, molekules, wat dan deur jou darmkanaal vloei en opgeneem word in jou liggaam,
en ons kan dit gebruik in ons selle om proteïene te maak vir ons liggame. Verstaanbaar? Right. So, daar heel bo sien ons dan 'n dun darm en ook 'n dik darm. Nou baie keer is daar fermentasie nodig, so sekere prosesse soos rou vesel. Dit moet gefermenteer word, né? So dit moet vrot gemaak word sodat dit deur die liggaam opgeneem kan word wat daaruit vrygestel word. Ons dink aan 'n ding soos butyrate wat baie nodig is vir die liggaam. So daar is 'n situasie nodig waar daar nie suurstof is nie. So daar's anaerobiese mikroorganismes. Hulle gebruik nie suurstof nie en lekker in die donker en dan maak hulle daai fermentasieproses en hulle skei dit af in die liggaam. OK. Dan in die tweede derde van daardie prentjie noem ek 'n logistieke vervoerstelsel. Nou daai logistieke vervoerstelsel sê vir ons hoe hierdie goeders dan deur die liggaam versprei, hierdie metaboliete. Nou metaboliete, daai goed wat afgebreek is, die proteïene wat afgebreek is, koolhidrate, vetsure, suikers, alles wat nou afgebreek is tot 'n vorm wat ons liggaam kan gebruik, moet nou vervoer word na ons liggaam. So dit word vervoer deur ons bloedvate of ons bloedsomloopstelsel wat al hierdie goeders nou na verskillende selle toe vat sodat ons dit kan gebruik. Intelligent en slim, né? Onthou, ons liggaam is 'n intelligente en 'n slim ontwerpte fabriek. Dan is daar 'n tweede stelsel, 'n limfatstelsel. Nou party van hierdie molekules wat die mikroorganismes afgebreek het, is nog 'n bietjie groot en is in 'n ander vorm en dit gaan eers in jou limfatstelsel in en dan word dit daar weer as vetdruppeltjies of goed 'n bietjie verander voordat dit daar by die hart, as dit daar verbygaan, verander dit nou meer totdat dit deur die bloedsomloop opgeneem kan word of dit word uitgeskei, né? So dis 'n limfatproses wat hierdie goed net verder verteer en vervoer en kyk wat moet uitgeskei word. OK. Maar dan is daar 'n derde een, daar in die middel af wat vervoer. Dis jou vage senuwees. Nou jou vage senuwees is 'n twee-rigting breinsenuwees van hier van jou agterbrein af of die breinstam af na jou liggaam toe, maar onder andere hierdie vage senuwees kom in jou dik en jou dun darm se wand. Dan verdeel dit nou sulke senuwee eindpunte daar. So wanneer hierdie mikroorganismes nou kos afgebreek het en dit kan nou opgeneem word, is daar sekere kosse wat dan voorlopers vir neurotransmitters maak. Voorlopers. Nou wat beteken 'n voorloper vir 'n neurotransmitter? 'n Neurotransmitter is waar senuweeselle bymekaar kom en daar in die middel is daar 'n sinaps en dan hierdie kant 'n boodskap wat na daai kant toe moet gaan vir jou liggaam en hy word dan hier deur hierdie sinaps 'n neurotransmitter gestuur en aan die ander kant ontvang en dit gaan na jou liggaam toe. Baie vinnig is die boodskap is wat met jou senuwees afgaan, né? Nou ons weet nou al net uit bietjie ondervinding, daar's baie meer. Ken ons nou al endorfine as ons geoefen en dan voel ons mos lekker, want iets word in ons liggaam. Dis 'n boodskap wat gestuur word deur ons liggaam. Aan die ander kant dopamine of noradrenaline of norepinefrin, dis alles die nor daaraan gekoppel sê dis 'n normale neurotransmitter wat sê nou moet jou liggaam opwek en nou moet hy 'n bietjie rus. So is kortisol 'n steroïd. Hy's nie 'n neurotransmitter nie, maar hy werk saam met hierdie goed. So dink aan 'n tandemfiets. Voor sit die kortisol en agterop sit die dopamine en serotonine, né, wat nou hierdie hele ding verwerk. So daai neurotransmitters word in jou brein hoofsaaklik gevorm en dan stuur dit boodskappe vir beheer en homeostasie deur jou hele liggaam. Want die brein se funksie is mos daar vir oorlewing. Hy moet maak dat ons oorleef en altyd balans hê. So wanneer maak nie saak wat met jou gebeur nie, of jy stres het of nie stres het nie,
of jy reg eet of nie eet nie, die liggaam kyk na hierdie storie, hy kry 'n boodskap in die brein, hy moet iets doen om homeostasie in jou oorlewing moet hy daar te stel. So dan stuur hy hierdie neurotransmitters deur jou brein, jou amygdala waar jou emosies sit, jou hippocampus waar jou files is vir herinneringe, geheue, jou hypothalamus, hy maak 'n mesolimbies, die neurotransmitters het 'n vreeslike pad. Maar hulle doel is daar volmaakte oorlewing, gesonde kognisie, sodat ek al my energie kan gebruik vir jou. Maak sin, né? Nou, ons praat oor die gut hierso, die mikrosisteem in jou dik en jou dun darm. En daai gut se lining het hierdie vagus eindpunte. So in die gut maak hierdie mikroorganismes dan voorlopers vir dopamine, byvoorbeeld ek dink 'n tryptofaan, en voorlopers vir serotonien, dit is 'n tirosine, en voorlopers vir glutamaat, is ook 'n opwekkende transmitter. Alles maak hierdie gut, daai mikroorganismes, en dan stuur hulle dit nou na hierdie gut se epiteelweefsel, en daai randjie van daai wielies, en dan gaan dit daardeur op na jou liggaam toe, en 'n deel gaan na jou brein toe, as die molekuule die regte grootte het, om deur jou brein blood barrier te gaan. So dit is nie die normale proteïen wat deurgaan nie, maar hy verander uit die kos uit, tryptofaan. Dan verander hy tot daar, nou kan dit deur die bloed-brain barrier as tryptofaan gaan, en die bloed-brain barrier binne in die brein help dit met die sintese van dopamine. Right. Daar word in die orde van, ek dink is, kom ons sê 90% van serotonine en hulle werking, wat ook, ek wil sê, 'n gerusstellende gevoel in jou werk, word in die gut self vervaardig. Nou dit is 'n tipe van 'n neurotransmitter, wat jou laat ontspan, wat jou laat goed voel, wat 'n normale situasie vir ons werk, né, sodat alles kan optimaliseer. Want jou liggaam wil nie die hele tyd in stres wees nie. Jou liggaam wil normaal funksioneer, behalwe as daar 'n oomblik is wat ter wille van oorlewing wat jy in stres moet gaan. So onthou, stres in jou liggaam het baie redes waarvoor dit ontstaan, maar is nie normaal nie. So dit is daar vir oorlewing. So die probleem kom, verskoon my, die probleem kom wanneer stres kronies word en nie meer normaal is nie. Dan begin dit hierdie gut beïnvloed, daar begin 'n abnormale oorafskeiding van kortisol, en die gut ook begin dan hierdie serotoniene se verwerking, sintese en produsering en ek wil sê katalysering. Dit beteken hulle werk saam. Hy maak 'n katalis vir 'n reaksie. Begin dit beïnvloed dat ons liggame abnormaal begin om goed af te skei om stres te hanteer wat nie nodig is nie, né? Maar nou sit ons met 'n stres situasie. En dis wat jou liggaam doen, en hy gaan in 'n kroniese stres situasie in, en jou liggaam moet dit kronies doen. Wanneer jou liggaam dan in 'n kroniese situasie van stres kom, dis inflammasie of senuweestres of whatever ook al, dan moet hierdie mikroorganismes in jou maag wat normaal funksioneer, mos nou maar 'n aanpassing maak vir oorlewing. En daai aanpassing sê, die diversiteit van mikroorganismes verander, sodat hierdie stresorganismes meer goed kan afskei om dit te bevorder. Okay, so dit is die 3 logistieke of vervoerpaaie van jou gut af. Onthou, ons praat oor reg eet. Reg eet sê, ek moet my mikrobioom, alles wat daar binne aangaan, moet ek beskerm, sodat hierdie 3 paaie optimaal kan funksioneer. Reg. En dan sien ons die onderste derde van daai prentjie, daar kom glikose en suurstof kom in na jou mitokondria toe. Jou mitokondria is jou kragstasie van jou selle. So,
Al jou selle in jou liggaam het mitochondria binne-in. Dis 'n seldeel van jou selstruktuur en hulle sit om sekere van hierdie voedingsstowwe of metaboliete wat die organismes nou vrygestel het dat jou liggaam dit kan gebruik, sit dit nou om in energie. Jy het spierenergie, jy het hartenergie, dis nie verskillende vorme van energie nie, maar basiese hoeveelhede. So as oom dokter dan later vir jou sê, ouer mense, moenie dat jou spiermassa verminder nie, dit beteken jou spierselle word minder, beteken dit onder andere, doen 'n bietjie weerstandsoefeninge wat jy het 'n sekere hoeveelheid energie wat in jou spiere is om werk te kan doen. As daai spierselle dan verminder, het ons minder energie. Okay, so ons moet optimale energie in ons liggaam verseker. En dit doen ons deur 'n bietjie te help met oefeninge en reg te eet. En dan as daai al daai energie vir metaboliese funksies en selwerking reg is, dan sien ons die masjien begin om proteïene, byvoorbeeld deur ribosome te vervaardig wat ons liggaam nodig het, né? Proteïene is mos die boustelle van ons selle. Maar het ook lipides nodig om die struktuur van die sel, die vorm, die buitewande lekker sterk te hou. Right, so ons het nou 'n idee van hoe die liggaam werk as 'n intelligente fabriek. Dankie. Baie slim en baie intelligent, né? Nou, ons gaan net vir 'n oomblik stil staan by daai een meganisme en dit is die brein-gut-as. So dis die assestelsel, daai vagus, senuwee waarvan ek gepraat het wat van die agterkant van jou brein na jou gutstelsel toe kom, né? En u sien daarso is 'n prentjie wat sê jou dik en jou dun darm en daarvan af gaan die syne af na jou brein toe, né? Ons kyk bietjie daarna. Nou ja, daar's verskillende dinge wat langs hierdie assestelsel gebeur. En ons wil altyd verseker dat hierdie assestelsel werk sodat die boodskap van die brein na my gut reg inkom en hy kom in om te sê hierdie goed moet vervaardig word en teruggestuur word na die liggaam toe, want hier is 'n behoefte vir oorlewing of 'n behoefte vir normale funksionering, né? En hierdie breinasstelsel stuur dan 'n senuwee-impulse van die brein na jou mikrobioom toe om te verseker dat die metaboliete reg werk vir jou lewer, jou hart, jou spiere, jou vetweefsel, jou longe, waarever ook al hierdie bloed moet heen gaan. En dan ook stuur hy syne, dit is daai voorlopers van neurotransmitters na jou brein toe, né? So het jou hypothalamus, dis jou balansstelsel, of jou limbiese stelsel, dis jou amygdala, jou hippocampus, alles wat met emosies te werk gaan, jou prefrontale korteks, waar ons dan besluite neem, né? Ten opsigte van wat ons moet doen. Hy beïnvloed alles, daai assestelsel. Nou is hier so net so 'n klein prentjie van mikroorganismes en ek wil net 'n klein bietjie inligting gee oor wat in jou gut aangaan. Dis jou dik en jou dun darm. Jou hele dik en dun darm het oor die triljoen, dis die populasie van mikroorganismes wat baie meer is as jou DNA-selle, né? So jou hele dik en dun darm is vol van hierdie fantastiese nie sienbaar met die blote oog nie, maar onder 'n mikroskoop kan ons dit bestudeer, mikroorganismes. En hierdie mikroorganismes is gespesialiseer. Dit beteken elkeen van hulle het 'n spesifieke werk om kos te vat wat ons eet, die regte kos, wat hierdie gesprek gaan oor reg eet, vat die regte kos en dan breek dit af. Hy gebruik 'n bietjie vir sy metaboliese behoeftes en die res gee hy terug vir die liggaam sodat ons dit kan opneem in 'n opneembare vorm. Dis fantasties. So hierdie ouetjies sit daar is oor die 3 triljoen van hulle, maar daar's so 2000 spesies wat hulle al geïdentifiseer het. Nou as jy 'n spesie identifiseer, dan identifiseer jy dit soos op hierdie prentjie op hoe dit lyk, hoe hulle aseksueel vermeerder, hoe hulle kos inneem,
hoe hulle self verdedig, hoe hulle selletjies funksioneer. So daar's 2000 verskillende mikroorganismes wat op 'n verskillende manier werk. Slim en intelligent, né? Nou wat belangrik is vir u en vir my om seker te maak dat al die regte kos wat ons eet, word reg gefermenteer en gemetaboliseer in ons dik en dun darm, en dit word reg opgeneem sodat ons optimaal kan funksioneer vir die Here, beteken dit ons moet hierdie spesies in stand hou. Die goeie spesies, okay? So met ander woorde, hulle moet genoeg kos kry om al 2000 spesies optimaal in stand te hou. Nou wat is 'n gevaar hierso? Ons noem die diversiteit, die hoeveelheid, nie die hoeveelheid nie, die verskillende soorte, die diversiteit, 2000 verskillende soorte. Elkeen het 'n funksie. So as daai soorte nou verminder na 1000 toe, maar die populasie bly nog 3 triljoen, beteken dit nou daar's 1000 mikroorganisme spesies wat se funksionele invloed op my liggaam sleg is, of nie sleg is nie, verander het, en ek moet nou sonder hulle klaarkom. Dit wil ons nie hê nie. Want dan beteken dit daar's 'n invloed in die opname van daai voedingsstowwe in jou en my liggaam. Slim, né? Intelligent. Nou wat ons moet doen is, ons moet verseker dat al 2000 spesies gesond bly. En ons doen dit deur gesond te eet. Die regte groente, die regte vrugte, die regte hoeveelheid proteïene, koolhidrate, lipides, die regte minerale en vitamiene in te neem, en dan ook baie probiotika, wat dan sê, dit versterk die omgewing van hierdie mikroorganismes. Want daai mikroorganismes is afhanklik van suurstof of nie suurstof in die dikdarm, hulle is afhanklik van temperatuur, hulle is afhanklik van 'n pH-balans, en hulle is afhanklik van kos. Soos ek die verkeerde kosse eet, dan kry die regte organismes nie almal genoeg kos om hulle voortbestaan te verseker nie, en van die verkeerde organismes mag vermeerder, want die verkeerde organismes dink nou, hier is nou 'n stressituasie, en daar's 'n probleem, so die immuunstelsel met sitokine. Hulle begin dan vrygestel te word daar, om hierdie ding te beveg. Nou 70% van jou immuunstelsel is in jou dik en jou dun darm biome gehuisves. So daarom moet ons dit baie versigtig oppas, dat hierdie immuunstelsel in ons dik en ons dik darm nie aan mekaar agterkom. Hier is nou iets en ons moet inflammasie veroorsaak om hierdie iets te beveg. Nee, ons hou dit gesond, ons laat ons dik en ons dun darm lekker ontspan, met genoeg serotonine in, en sê, wees kalm, hier is nie inflammasie iewers in die liggaam nie. As daar inflammasie kom deur 'n besering of ietsie, dan begin hierdie 70% sy immuunverwante mikroorganismes werk, om goed vry te stel, om teen die probleem te werk. Okay, so ons wil hulle regstel. Maar nou is daar 'n probleem soos medikasie dalk. 'n breë spektrum antibiotika. Onthou, hierdie goetertjies is baie sensitief. Nou wanneer jy 'n spesifieke targeted, so hy het 'n spesifieke target antibiotika drink, dan probeer hy om te isoleer na daai mikroorganismes toe wat gevare het, toksies is, byvoorbeeld iets soos jy het 'n vergiftige kos, vleis, vis, eiers, melk wat nie gepasteuriseer is nie, whatever ook al het jy ingekry, nou is daai antibiotika getarget om daai verkeerde toksine wat nou hier in jou gut ingekom het, om jou baie siek te maak, dood te maak. Maar as jy 'n breë spektrum antibiotika gebruik, dan het hy nie 'n target nie. So hy val sommer 'n klomp aan, moggetroffe amper, né? En as hy 'n moggetroffe effek het, dan kan hy goeie organismes, bakterieë aanval. Maak dit sin vir ons? Slim, né? En baie intelligent. So vir ons is dit baie belangrik om reg te eet en seker te maak as ons medikasie gebruik, dat ons nie hierdie mikrobiome verander
of in 'n wanbeland of dysbioses gooi nie. Nou wat is hierdie? Jou dik en jou dun darm is gevoer met 'n lining, 'n slijmlaag, en hulle het sulke vingeragtige uitstulpsels wat jou hele dik en dun darm vul, sodat die oppervlak vir opname. Onthou, hierdie vingertjies is nou daar binne in jou dik en jou dun darm, né? Sodat hulle groot oppervlak het, want daar's nou 3 triljoen mikroorganismes besig om metaboliete te vorm wat ek en jy moet opneem. So hulle moet 'n groot oppervlak hê, want almal werk nou deur daardie selle, né? Daardie wielieselle. En op die kante nog van daai vingertjies is 'n borselsoom, soos klomp sulke harige goetertjies, net om daai oppervlak baie groot te maak vir effektiewe opname in ons liggame. Nou wanneer ons nou een van daai vingertjies vat en ons breek hom af, dan sien ons, daai vingertjie het aan die buitekant 'n epitheel weefsel en selle met slijm om nou te bevestig, dan moet nou nie verkeerde goed daarin gaan in die bloedstroom, of in jou vaaggesenuwee, of in jou limf nie, en hulle het sulke deurtjies in, om sekere grootte mikroorganismes, of sekere grootte molekules, deur te laat. Mikroorganismes gaan nie daardeur nie, molekules gaan daardeur. Hulle noem hulle bekers, selle, of daar's ander proteksies het. Maar daai hele wielie se kant is geprotek, sodat net die regte grootte en die regte tipe van metaboliete wat jou liggaam nou nodig is, daardeur gelaat word, en dan gaan ons deur na of jou bloedvatstelsel, of jou limfvatstelsel, of jou vagus. Dan is dit binne in jou liggaam. Dan word hierdie klomp goed nou verby al jou selle vervoer, sodat dit hulle werk kan doen. Nou moet ons kyk na risiko's. Okay? Risiko's wat jou mikrobioom kan versteur, en daai wande van jou dik en dun darm kan beïnvloed, sodat jy nie volledige opname kan kry nie. Wanneer ons kyk na die risiko's, sien ons eerste, jou mikrokultuur kan verander deur medisyne of verkeerd te eet, en dan neem die diversiteit af. So met ander woorde, waar jy 2000 gesonde spesies het, met elke funksie, kry jy nou 1500 spesies, of 1000 spesies, nog net so baie, maar hulle kan nie meer effektief werk nie, en ons noem dit dysbiose of wanbalans. Die goeie nuus is altyd dat 'n wanbalans kan herstel word. Die ander kant is tyd. Okay, daar's nie 'n vinnige herstel nie, maar daar's 'n plastiese vermoë in jou brein en in jou liggaam vir herstel. Maar dit vat tyd. Dit hang af van hoe groot die skade is. Okay. So wanneer jy dan verkeerde antibiotika soos 'n breë spektrum te lank gebruik het en jou diversiteit het verander, kan diversiteit weer opgebou word met probiotikas en 'n lang tydperk van reg eet. Dis nou keverwater wat jy drink, dis yoghurts wat jy eet, dis verskillende dinge van suurkool, verskillende goed wat probiotikas in het, kan jy oor tyd eet, en dan kan jou mikrobioom se balans weer herstel word. 'n volgende risiko is as jou immuunstelsel in 'n wanbalans gegooi word. Ons het gesê 70% van jou immuunstelsel word beheer of gekorreleer vanuit jou gutstelsel uit, vanuit hierdie mikroorganismes. So hulle kry syne van jou brein af, dat hier's iewers 'n seer of 'n plek of 'n probleem, en hulle moet dit herstel. So hulle vat dan voedsel, breek af en begin veg teen hierdie tipe van probleme in jou liggaam. En ons moet pas op dat ons daai sitokine wat afgestel word se vorming en modulering daarvan om teen probleme te veg, nie verander nie deur 'n gesonde gut reg eet te handhaaf. So ons sien hierso jou sitokine, daai noodsyne van jou immuunstelsel. Hulle beïnvloed metabolisme van serotonine en dopamine.
So met ander woorde, wanneer daar serotonine en dopamine nodig is vir normale funksie, kry ons nou dat hierdie inflammasie, hierdie sitokine wat afgestel word, inhibeer 'n bietjie van hierdie serotine wat jou goed laat voel, jou gemoed beter laat voel, en ook dopamine, die opwekking daarvan, inhibeer dit. Want nou het dit die energie nodig om inflammasie, waar daar 'n probleem is, te beveg, né? So jou sitokine stuur nou boodskappe uit, en dit beïnvloed die vorming van serotonine en dopamine. Dit verander die tryptofaan, is jou essensiële voorloper van dopamine, en waaruit serotonine, tryptofaan waaruit serotonine vervaardig word. So dit verander die tryptofaan. Tryptofaan kom uit die kos wat jy eet, en wat deur jou gut verander word as 'n metaboliet, tryptofaan wat dan na jou brein toe kan gaan, onder andere ook om serotonine te vervaardig. En dit verander jou dopamiensyne in sekere breinareas. Dit is alles sitokine as gevolg van 'n immuunstelsel in jou gut, wat syne uitstuur, daar's iewers 'n wanbalans en 'n probleem. So, stres veroorsaak 'n wanbalans in jou liggaam. En ons wil dit nie hê nie. So, as daar stres is, gaan daar syne na jou gut toe, wat vir hierdie mikroorganisme sê, daar's 'n wanbalans waarteen ons moet veg. Wanneer hulle dan daai sein deursien, sien ons dit verander jou serotonine en jou dopamine wat jou goed laat voel, want hulle moet nou al hulle energie konsentreer om hierdie probleem, die stres te beveg. So jy begin slegter en slegter voel eintlik, né? Totdat die saak opgelos word. OK, dan kortisol ook. Kortisol het ek nou nog gesê is eintlik 'n steroïed en eerder 'n energie as 'n streshormoon. Maar wanneer daar stres in jou liggaam kom, dan sien ons dat jou HPA of jou hypothalamus skei dan hierdie kortisol af, wat 'n tipe van 'n wanbalans maak, sodat jy weer kan regkom. Maar as dit nou te lank afgeskei word, dan sien ons 'n rakkie wat stres tot hy breek, en dit veroorsaak dan 'n wanbalans van jou immuunstelsel en jou gut wat daai immuunstelsel beheer. Dit help ook om stres te hanteer deur metabolisme, energievrystelling en inflammasie te reguleer. En dan, die gut begin lek. Ons het nou nog gepraat van die weefsel om daai wielie, né? En binne die voering, binne in jou dik en jou dun darm. Nou daai voering het slijm in, en daai voering se stelsel, die hele voering, daai hele buitebalans, daai stelsel, is selletjies wat styf aan mekaar geweef en gesement is, om net sekere goed deur te laat. Nou wanneer daar sekere goed verkeerd gaan met jou mikrobioom, dan veroorsaak dit daai vorming van proteïene. Onthou, hulle stel goed vry om proteïene, aminosure vir jou liggaam te gee, dat jou liggaam proteïene kan maak. Maar nou is daar iets wat lek en jou proteïen laag word anders gevorm binne in jou ingewande, en dit gaan deur daai wielie se wande, en ons kry iets soos amiloplakke, en dit bereik die bloedstroom, en dan plak hierdie goed op jou brein. Dis nie die enkele oorsaak of die oorsprong van Alzheimer's nie, maar dit is wat jy, as jy 'n Alzheimer's pasiënt kan analiseer, sien daar's hierdie plakke in sy brein, en dit word beïnvloed deur ook hierdie gut wat lek. Ok, sien ons nou die gevaar van jou mikrobioom, wat baie stabiel moet wees, nie verkeerde goed deurlaat nie, nie daai wande van jou wielie aanval nie, en nie verkeerde proteïene moduleer nie. Ons kry ook 'n tipe van ooreenstemmende werking met Parkinson's disease, né? Jou Parkinson's pasiënte is dikwels vir baie lank hartlywig, 10 tot 20 jaar hartlywig, wat al klaar sê daar's 'n probleem met jou mikrobioom en die wande van daai wielie om sekere goed op te neem,
en dan na 10 of 20 jaar kry ons 'n motoriese uitwerking, ook as gevolg van hierdie voue van proteïene, van jou dikdarm en dundarm af, wat dan jou brein beïnvloed. Ok, nou het ons net, ons het baie gepraat en ek hoop dit gee die erns om te sê, pas my dik en dun darm op, pas die mikroorganismes daar binne op, en om te sê, moenie sommer net breë spektrum antibiotika vir jou kinders aanvra nie. Melanie wil ook dadelik uit die bed uit opklim, maar ons moenie dit doen nie. Jou inflammasie, jou natuurlike mikroorganismes kan daai inflammasie boodskappe vat en kan daai siektes beveg. Okay? Ons hoef nie te hardloop vir antibiotika nie, hoewel dit 'n bietjie tyd vat en ons 'n bietjie sleg voel, maar dit is alles alright. Nou, 'n ander ding is, ons kry baie dames wat hulle gaan regtig verkeerd eet as gevolg van die gevoel hulle moet fisies maar wees. Okay? Maar is nie altyd 'n gesonde liggaam nie. Verseker nie altyd optimale kognitiewe vermoë nie. En ons wil tog mense wees wat tot aan die einde van ons lewe intelligent kan kommunikeer met ons kinders en met ons mans. Ons wil nie net 'n poppie wees wat sy leeftyd narcisties afsterwe en dan vergaan mooi en almal in die huwelik is verveeld nie, okay? Ons gaan daar om te ywer om 'n kognitiewe, intelligente insig te kan praat en te kan besig totdat ons sterwe. En dit is die funksie van verheerliking van die reg te eet en daai ding te verseker. Maak ons kinders groot. Dit gaan nie oor uiterlike narcistiese hoe ek lyk nie en hoe 'n model op 'n tydskrif moet lyk nie. Dit gaan oor die stimulering van daai kind se brein om te sê wat sy waarde in sy brein is. Okay. Nou sê ons, okay, ons gaan reg eet. Ons gaan daai goedjies eet wat ons moet eet. Ons gaan ons probiotika bevorder. Ons gaan verseker dat die diversiteit in ons gut is verseker en die hoeveelheid, maar dan het ons 'n bietjie oefening ook nodig. Okay. Wat is belangrik van oefening? Hierdie gut-brein spierskakel. Nou, so van jou spiere af, as jy gereeld oefen, hierdie gut-brein as word dan 'n bietjie gestimuleer en dit stel myokiene vry. Dit is soos boodskappers molekule en hierdie syne verminder inflammasie, beïnvloed jou darmbewegings en verander die omgewing. Dis nou temperatuur, vloei, mobiliteit, al daai tipe van dinge. pH word verander as jy 'n bietjie oefen om seker te maak dat hierdie gut-brein as die syne ontvang wat hy moet ontvang, die syne gee wat hy moet gee en reg werk. Dan gee dit ook 'n groter diversiteit in jou mikrobioom. So as jy skade gehad het in jou mikrobioom en jou diversiteit het afgeneem, gaan hierdie gereelde oefening geassosieer word met 'n groter diversiteit wat teruggebou word daar. Dit help met die verbetering en produksie van kortikale vetsure en immuunbalans. Okay. Jy het minder inflammasie in jou darm. Kroniese laaggraads inflammasie is 'n groot probleem by gesondheid, gutgesondheid en oefening verander dit. Dit help met peristalse, die regte beweging en gee hierdie mikroorganismes 'n bietjie 'n aanvoering en 'n hupstoot om metaboliete te vorm en daar's minder hartlywigheid en opgeblaasenheid, meer gereelde stoelgang en 'n sittende leefstyl het 'n stadige darm. Jy wil 'n vinnige darm hê sodat alles opgeneem kan word in jou bloedstroom. En dan reguleer dit ook bietjie jou eetlus en jou hormone. So dis goeie nuus as jy oefen en natuurlik weet ons goed soos endorfine wat afgeskei word in tandem met noradrenalien en dopamine om jou goed te laat voel. En dit is ons doelwit. Ons wil goed voel en optimaal funksioneer. Waar het hierdie gesprek gegaan? Eet reg.
beskerm jou mikrobioom in jou dik en jou dun darmes. Moenie dom dinge doen nie. Dit gaan nie oor die maarste nie. Dit gaan oor, ek wil sê, die een wat die hoogste intellek het en die insig, die slim wees van dit waarmee Jaffa ons toebedeel het, sodat ons heerskappy kan vat oor alles waarmee hy ons geskapel het. Ek sê vir u baie dankie vir hierdie geleentheid. Onthou, dit was net oorsigtelik. Daar's baie meer rondom hierdie goed. U kan mediese navorsings gaan lees rondom dit. Almal van u het reeds Google. Gaan na gepubliseerde mediese navorsing. Lees oor hierdie goed. Dis 'n veld wat jy nie die einde of die begin van ken nie. En die kognitiewe links na jou mikrobioom is nog glad nie ontdek nie. Daar is net verwysings daarna en sê ons weet hier is hierdie tipe van verbindings, maar ons verstaan nog nie die diepte daarvan nie. Baie, baie dankie. Of julle dis eet of drink, of wat julle ook al doen, doen alles tot verheerliking van God. Onthou, gesond eet is nie straf nie. Dit is 'n belegging in jouself en vir jou. Baie dankie.